Goeiemôre vriende. So rukkie gelede lees ek 'n boek en in hierdie boek skryf die skrywer oor ons as gelowiges se Christelike lewe. Net en dan skryf hy, dan sê hy ons geloof, ons Christentenskap, ons volgelingskap draai rondom 'n intimiteit met God. Dan sê hy daar's net een manier vir ons om om ons intimiteit met God te laat groei en dit is deur tyd saam met God te spandeer. En en so kom ons dan op vandag weer weer terug by gebed, hoe belangrik gebed is. Maar vandag vriende gaan ons eh uh, begin met 'n tweedeel eh uh, stuk oor verskillende tipes gebede in die Bybel. As ons bid, hoe bid ons en, en en hoe bid ons vir mekaar? Soos ek sê, daar is te veel om op een dag te hanteer. Daarom gaan ons net vir vandag hanteer. Vriende, as dit kom by gebed, dan is gebed 'n sleutel vir ons geloof. Ek ek dink natuurlik altyd aan daai bekende vers 1 Tessalonisense 5 vers 17 bid geduldig. Nou ja, party mense sal wil sê dis 'n klise, maar niks in die Bybel is 'n klise nie. Bid geduldig. Dit is dit is die opdrag aan ons elkeen as gelowige. Maar dalk wil ons 'n bietjie anders ook kyk na dit. Efesiërs 6 vers 18 sê alles wat julle doen, doen dit alles bidtend en smeek God by elke geleentheid deur die Gees. Wees waaksaam en bid geduldig vir al die gelowiges. Wees waaksaam en bid geduldig vir al die gelowiges. Vriende dit dit bring my by die by die eerste tipe gebed waarvan ons lees in die Bybel 'n smeeking. Ek lees vir ons Filippense 4:6 moet oor niks besorg wees nie maar maak en alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. Vriende natuurlik kan ons versoeke aan die Here rig. Natuurlik kan ons in smeking voor die Here staan vir dinge wat vir ons belangrik is. Natuurlik Onthou ons verskillende karakters in die Bybel wat dit gedoen het. Ek dink aan Abraham. Abraham wat by Here gesmeek het om vir Sodom en Gomorra te spaar. Wat met die Here onderhandel het om met om Sodom en Gomorra te te spaar. Tog het die Here dit nie gedoen nie. En dit is dalk eerste les. Dat God se wil groter is as ons wil. Belangriker is as ons wil beter is as ons wil. So wanneer ons in sweking voor God staan, dan mag ons ons hartsbegeertes voor die Here bring. Maar God se plan kom altyd eerste. Ek dink ook aan Hanna. As ons lees in 1 Samuel hoofstuk 1, lees ons van Hanna wat wat nie kinders kon kry nie en en toe gaan smeek sy by die Here. En toe gee die Here vir haar 'n kind. Ou Samuel. Samuel wat een van die grootste profete in in die in die Bybel is. Partykeer gee die Here dit wat ons van hom vra. Somm smeek ons by die Here en dit is goed. Dit is reg. Dan 'n tweede tipe gebed wat waarvan ons lees in die Bybel is is intersessie en ons het dit wie, by Efesiërs gekry net nou maar ek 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 wil tog na ander tekste ook kyk ek kyk na Jesegiel 22 vers 30 ek het iemand tussen hulle gesoek wat 'n muur sou bou en hoor mooi en vir die stad in die bres sou tree dat dit nie vernietig word nie maar ek het niemand gekry nie 1 Timoteus 2 vers 1 Ek dring daarop aan dat daar in die eerste plek met smeking, voorbidding en danksegging gebid moet word vir alle mense. Voorbidding is natuurlik 'n ander woord vir intersessie. Intersessie is hierdie groot woord wat ons nie altyd lekker verstaan nie. So so wat bedoel ons daarmee? Intersessie is om vir iemand anders in te tree, om vir iemand anders in die breste tree, tree, om vir iemand anders te bid en vir die Here te vra om om hulle te beskerm om hulle te seën om genesing te te bring om vir hulle te begelei op die pad wat die Here vir hulle wil wil hê dis intersessie wanneer ons intree vir iemand anders dan is dit natuurlik altyd met 'n oop hart want intersessie is is ook vir mense van wie ons nie hou nie ons stree ook in vir vir mense wat ons kwaad maak, wat mense wat ons ontstel. En daarom kom ons na die Here toe met 'n oop hart wanneer ons vir ander mense bid. Geloofsgebed. Jakobus 5 vers 15 en hierdie is dalk 'n punt waaroor ons nie vreeslik baie praat nie omdat dit so sensitiewe punt is, maar hoor wat sê hierdie vers en as hulle geloewig bid, sal dit vir die sieke genesing bring die Here sal hom gesond maak as hy gesondig het sal dit hom vergewe word vriende ons almal het al vir iemand gebid en nie genesing gesien nie ons almal het al in smeking voor Here gekom en vir Here gevra Here gee vir ons lewe gee genesing die aardseer is dat dit nie altyd gebeur nie, dat ons dit nie altyd sien nie. En die vraag wat ons dan vir onsself vra is, maar het ons genoeg geloof gehad? Want dit is wat hy sê, as as hulle geloewig bid, sal dit gebeur. Vriende, dit is nie so eenvoudig nie. Geloof is nie meetbaar nie. Geloof is nie deur ons beoordeelbaar nie. Jy het geloof of jy het nie geloof nie. Maar sien selfs in geloof gaan alles wat ons is, alles wat ons het, alles wat ons doen oor God. God is die sentrale punt van alles in ons lewens en daarom is sy wil die beter wil. Daarom is sy wil wat ons volg en daarom is hy wil goed. Maak saak wat dit is nie. Vriende, ons moet besef, ons leef in 'n gebroke wêreld waar mense siek is, waar mense siek word. Ja, waar mense nie gesond word nie. Dis die gebroke wêreld waarin ons leef. Elke genesing wat ons kry is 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 uit die Vader se hand uit. Elke genesing is 'n wonderwerk van God af. Daarom kan ons bid vir genesing by die Here. Daarom kan ons smeek vir genesing. Ek het eendag vir 'n mentor gevra as dit kombekospitaal besoek, hoe bidte mens vir mense? Hoe kan 'n mens Bid vir geneesing veral in gevalle wat wat ou nie nie kan sien dat daar geneesing sal kom nie. Sy antwoord was vir my baie goeie antwoord. Hy het gesê ek wat bid of jy wat bid weet nie wat die Here wil doen nie. Ons weet nie altyd of die Here geneesing wil bring nie. Ons weet nie altyd wat om te verwag nie. En ja, dan is ons bang om te bid vir genesing. Man, toe tui vra hy vir my die vraag, sê nou maar net. Sê nou maar net. Die Here wil 'n wonderwerk doen en hy wil hê hey, jy moet vra vir genesing. Sê nou maar net en dat jy in daai geleentheid te bang is om te bid vir genesing. Wat dan? Fakt van die saak is, genesing lê in die Here se hande, nie in myn jou hande nie. So ons kan bid vir genesing. Ons kan met oortuiging bid vir genesing, in geloof bid vir genesing. En dan kan ons aan die een kant weet dat God genesing kan bring, maar ook bid ons met dieselfde gesindheid waarmee Jesus gebid het toe hy's gesê het moet nogtans nie doen soos ek wil nie maar soos u wil Here Dis 'n moeilike een maar ons kan dit vir genesing en ons moet bid vir genesing Al sien ons dit nie dalk dalk nie Laaste hier wat ons vandag gaan hanteer gemeenskaplike gebed In die Bybel is gemeenskap ontsettend belangrik. Hebreërs praat daarvan en sê hy moenie moenie wegbly van die byeenkomste van gelowiges nie. En in hierdie Grendele tyd was dit so moeilik. Maar dit begin al hoe makliker weer raak. Die regering is besig om vir ons al hoe oop te maak vir vir ons byeenkomste. Ek wil graag vir ons lees Handelinge 1 vers 14 en en in hierdie teks is dit die apostels en en 'n paar gelowiges wat nog vasgehou het aan aan die Here wat wat aan die boonste vertrek bymekaar gekom het en wat gewag het vir die Heilige Gees se uitstorting. Daar staan: Hulle het almal eensgesind volhard in die gebed, saam met 'n aantal vroue, onder wie ook Maria, die moeder van Jesus, sy broers was ook by. Terwyl so almal, die apostels, hulle het volhard in gebed, saam met 'n paar vroue, soos Jesus se ma, en selfs Jesus se broers was ook daar. So hulle was 'n paar wat bymekaar was en hulle het saam eensgesind volhard in gebed. Net te hoofstuk 4 verder Handelinge 2:42. Dan praat praat hy van die eerste kerk, die eerste gemeente en sê hy wat hulle gedoen het. Hulle het hulle heel hartig toegelê op die leer van die apostels en die onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. Hulle het saam gebid. Dis wat hulle gedoen het. Hulle het saam gebid. Vriende Vir ons geloofsgemeenskap is dit belangrik om saam te bid. Dis vir ons belangrik om saam in te tree vir mekaar. Om te bid vir genesing. Om in te tree wanneer iemand swaar kry. Wanneer iemand mo moeilike tye beleef om vir hulle te bid. Dank Dalk moet ons eerder as om as om te wil praat oor dit en ander te vertel daarvan, moet ons eerder vir hulle bid. Dalk moet ons in gebed na die Here toe kom. Ons is saam dankbaar teenoor die Here vir dit wat die Here vir ons gee. Ons kom saam in smeeking voor die Here. Ons sal bid die Here saam. Vir die volgende week praat ons verder oor gebed. Maar Ek het hierdie week 'n uitdaging vir elkeen van ons. En sy uitdaging op my my eie lewe, maar dit is ook 'n uitdaging vir jou. Om hierdie week te gaan oefen, om op hierdie maniere te bid. Want die Here gee hierdie maniere vir elkeen van ons. Ja, oefen om in smeeking voor God te staan, oefen om vir iemand anders in te tree. Oefen om in geloof vir iemand wat siek is te bid vir genesing moenie net alleen bid nie. Gaan soek iemand saam met wie jy kan bid. Kom ons bid saam. Hemelvader, dankie. Dankie vir wie U is en wat U vir ons doen. Dankie dat ons by U rus en vrede kan vind. Ja, selfs in moeilike tye. Hemelvader, ons smeek dat U By ons broers en susters is wat deur moeilike tye gaan, sal wees. Ja Here, omvou hulle met U liefde, met U vertroosting. Ja Here, ons vra vir die wat siek is, wat ons vandag vir genesing. Ek ken U, Here. U weet wie U is. Deur om betuins vandag vir genesing, volkomme genesing. Here ons bid vir ons gemeenskap. Mag hierdie gemeenskap uit teenwoordigheid beleef. Mag ons 'n herlewing beleef onder gelowiges wat wat lou geword het. Here mag ons ook 'n transformasie beleef onder mense wat u nie ken nie dat hulle U sal leer ken. In spirit in die naam van Jesus Christus. Amen.